There's a rhythm and rush these days, where the lights don't move and the colors don't fade. Leaves you empty with nothing but dreams, in a world gone shallow, in a world gone mean. Sometimes there's things a man cannot know. Gears won't turn and the leaves won't grow. There's no place to run and no gasoline. Engines won't turn and the train won't leave. I will stay with you tonight. Hold you close till the to stay alive. Well, the way I feel is the way I write. Listen like the thoughts of a man who lies. There is a truth and it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day. Fading away, and no other life when you're rolling.
Ek beloof om jou minnaar metgesel en vriend te wees. Jou maat tot ons uitraak, jou bondgenoot in konflik en jou grootste fan. Ek voel so bles om hier vandag voor jou te staan en te weet ek trou met die man wat die Here persoonlik vir my uitgekies het. Jou moeilikste teenstander, jou nommer 1 in avontuur, om alles van jou te leer, om alles met jou te deel. Jy tel my op as ek 'n glimlag nodig het op my gesig, en jy is altyd daar, nie net om te luister nie, maar jy gee goeie raad. Jy troos in teleurstelling en jou medepligtinge in onheil. Jy het werklik in 'n man gegroei wat omgee en lief het en nog meer hart wat Jesus lief het. Jou passie is inspirerend en ek raak net liever vir jou by die dag. Ek beloof vandag vir God en ons vriende en familie dat ek jou sal lief hê tot die einde, nie net tot die laaste dag nie, maar tot in ewigheid. Ek beloof om jou drome te koester en altyd aan te hou droom. Ek beloof om deur ons huwelik jou met respek te hanteer en jou as my medemens te sien deur alles wat ons bereik. Ek beloof ek sal nooit ophou harder aan die liefde tussen ons nie. Jy is my gelyke in alle dinge en vandag gee ek jou my hand en my hart as 'n heiligdom van warmte, vrede en liefde. Ek sal nooit ophou om jou te pursue nie. Ek wil saam met jou in 'n huwelik ingroei wat standvastig is in God. Want hoe nader ons aan God groei, hoe nader groei ons aan mekaar. Ek verklaar vandag my liefde aan jou en dat dit sal sterk staan tot in ewigheid in Jesus naam. Where the lines don't move and the colors don't fade. But there is a truth and it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Vir die ring wat jy nou het, Jacobus, ek gaan met jou begin. Vat hierdie ring en sit dit aan haar vinger en dan sê agter my. Met hierdie ring? Nee. Ja. Daar is hy. Ja, sê en dan. Ja, jy kan hem so hou en dan sit jy dit in. Daar is hy, om net so. Daar is hy. Dan sê agter my. Met hierdie ring? Beloof ek trou aan jou. Beloof ek trou aan jou. Om jou lief te hê en te beskerm. Om jou lief te hê en te beskerm. En my lewe vir jou neer te lê. En my lewe vir jou neer te lê. Soos Christus syne vir die kerk neergelê. Soos Christus syne vir die kerk neergelê. Amen. En Carmen, sê. Vat hierdie ring, sit dit aan sy vinger en dan sê met hierdie ring. Beloof ek trou aan jou. Beloof ek trou aan jou. Om jou lief te hê en te respekteer. En om jou te volg soos die kerk vir Christus volg. Amen, nou kan jy jou hande vashou. Nou, as Christus se teenwoordiger voor God, in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, verklaar ek julle nou as man en vrou. Kobus, you my kiss the bride. Why don't you get back? Just keep your eyes on me. I said, y'all.